Goeie môre. Hoop dit gaan goed met u vanmôre. Nou ek weet nie of u ook al ooit gewonder het nes ek weet met Judas. Weet Judas was die tesourier van Jesus se finansies. Weet hy het al die geld sake gehanteer, maar tog het hy gesteel van Jesus. Weet hy het homself gehelp uit die geldsakke uit. Nou maar hoe is dit dan dat Jesus nie daai tentasie van Judas al weggevat het nie? Want hy het tog geweet Judas steel. Hy het geweet hy steel. So hoekom het hy net nie die tentasie weggevat nie? Nou weet een van die redes is, weet Jesus het vir Judas die kans gegee om tot oorwinning te kom. Om hierdie probleem wat hy het, hierdie saak wat hom treiter, om daar oor te kom, om oorwinning te behaal in dit. Dis hoekom hy dit nie weggevat het nie. Weet ons weet nou wat die eindsaak van Judas se lewe was, weet hy het homself opgehang en hy is toe dood. Maar Jesus het hom die geleentheid gegee om self te oorkom. Nou ons lees in die boek van Openbaring, weet oor die skrywe van die verskillende kerke, weet as hy die wat oorkom, hy wat oorkom, weet sal met wit gekleed word en hy wat oorkom sal oor nasies aangestel word. Weet en hy wat oorkom, weet sal saam met die Here op iets op sy troon sit. Weet en dis as die Here wil hê, ons moet sekere dinge oorkom. En dis hoekom ook baie keer in ons lewens, weet ons sukkel met issues, daar seker dingetjies en goedjies wat letterlik soos 'n doring in die vlees in ons is. Ons vra vir die Here en ons bid, Here, vat dit weg. Maar somehow, hoe meer ons bid, hoe erger word het. En is asof die Here wil hê, ons moet self oorkom. Ons moet self oorwinning behaal oor daardie situasie wat 'n doring in ons vlees is. So ek wil jou aanmoedig, hierdie week wat kom, daai doring in die vlees, right, oorkom dit. Want die Here gee jy die krag, hy gee alles wat jy nodig het om dit te oorkom. Dit vat net 'n wilsbesluit en 'n hartsbesluit om te oorkom. So, hierdie week, kom ons oorkom elke doring wat in ons vlees is. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dank U dat U ons geseën het met elke goeie gawe, Here, en al die goeie gawes, Here, om die dorings in ons vlese te oorkom. Dankie dat U ons bekragtig en dankie, Here, dat U vir ons gegee het wat ons nodig het om oorwinning te behaal oor die dorings in ons vlees. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.